Goeiedag, dit is Annika de Beer en hierdie is jou midweek weervoorspelling, met trots geborg deur Laeveld Agrochem. Die reënweerswolke wil nog nie wegbly nie en dit is omdat ons nou weer 'n afsny laagdrukstelsel het wat gaan reën bring vir die res van hierdie werksweek. Maar die naweek lyk dit darm droog. Kom ons kyk na jou weervoorspelling net na hierdie. Jou lewe lank bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding: sonder mekaar kan ons nie. So as gevolg van die afsny laagdrukstelsel verwag ons verspreide reënbuie in en om die Vrystaat vir Woensdag. Ons sien ook reën langs die Suid-Kaapse kus met reën ook in KwaZulu-Natal langs die kus en die aangrensende binneland en so ook in die Oos-Kaap. Ons verwag dat hierdie reënbuie gaan wees en enkele donderstorms wat ook kan voorkom, met ook 'n moontlikheid vir sneeu oor die volgende paar dae in Lesotho. Dit gaan nat en koel wees teen Donderdagoggend in Gauteng, Limpopo, Mpumalanga, sowel as dele van die Vrystaat en KwaZulu-Natal, met oggendreën wat ook moontlik is langs ons ooskus en dit is al die pad van Oos-London af na die noordkus van KwaZulu-Natal. Vir Donderdagmiddag verwag ons dan dat die donderstorms kan voorkom in die ooste van Suid-Afrika, so dit gaan 'n kombinasie van donderbuie en reënbuie wees. Dit gaan 'n bewolkte, koue dag wees vir Gauteng, sowel as die ooste van Noordwes en die Vrystaat, die Bosveld gedeelte van Limpopo en dan ook op die Hoëveld van Mpumalanga reg oor KwaZulu-Natal en oor 'n groot deel van die Oos-Kaap. En dan verwag ons dat dit wel nou sonnig en droog gaan word in Namibië en ook in die verre weste van ons land. Vir die volgende paar dae gaan dit sonnig en aangenaam wees in Kaapstad. Vir Vrydagoggend sien ons steeds reën wat kan voorkom nou in Limpopo, Mpumalanga, die ooste van die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Steeds daardie reën wat ons verwag langs die kus van die Oos-Kaap. Dit is nou die oostelike deel van die Oos-Kaap en dan ook al langs die kus van KwaZulu-Natal. En veral vir Vrydagmiddag verwag ons verspreide reënbuie langs die suidkus van KwaZulu-Natal en tot en met Durban en dit is as gevolg van 'n aanlandige vloei. Enkele reënbuie kan dan ook voorkom steeds in dele van Limpopo en Mpumalanga. Maar soos wat ons sien in die weste van Suid-Afrika, sonnig en droog. Kom ons kyk nou na jou temperature. Die minimumtemperature vir Woensdagoggend is nie te laag nie, so rondom 12 grade Celsius. Ons kan sien die temperature begin nou aanpas by die herfsttoestande. Vir Woensdagmiddag is dit koud in sentraal Suid-Afrika en ook in groot dele van die Kaap-provinsies behalwe rondom Kaapstad met 23. Maar ons sien na die ooste toe is dit heelwat koeler met temperature so rondom 15. Vir Donderdagoggend is dit nou 'n bietjie koeler met minimumtemperature so rondom 10 grade Celsius en vir Donderdagmiddag verwag ons nou dat die koue ook Gauteng gaan tref met 17 as 'n maksimum vir Johannesburg, 19 in Pretoria, ook koue toestande oor die Vrystaat, Noordwes op die Hoëveld van Mpumalanga en dan ook op die hoogliggende dele van KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap. Vrydagoggend is dit nou heelwat kouer met minimumtemperature in die enkelsyfers vir sentraal Suid-Afrika. Wees asseblief ook versigtig dat daar moontlik plek 'n bietjie ryp kan voorkom in dele van Noordwes en die Vrystaat. Vrydagmiddag sien ons dat temperature stadig begin styg, maar dit bly koud met maksimumtemperature wat sukkel om die 20 grade Celsius merk te bereik. Dit is nou vir die Vrystaat en die omliggende provinsies, maar dit is warm in die verre weste met 28 in die moederstad. Woensdag sal 'n matige noordewind in Noordwes en die Vrystaat waai met 'n matige suidewind oor Namakwaland en dit is as gevolg van daardie sikloniese sirkulasie wat ons sien saam met die laagdrukstelsel wat oor ons land beweeg. 'n Matige noordoostewind ook langs ons ooskus met 'n fris suidoostewind wat gaan waai in Kaapstad, maar dan word dit 'n lig tot matige wind van Donderdag af in Kaapstad en ook langs die Weskus. 'n Matige bries gaan waai met tye op die Hoëveld met 'n matige noordoostewind langs die kus van die Oos-Kaap. Dit is nou vir Donderdagmiddag. En dan vir Vrydag verwag ons steeds 'n lig tot matige wind langs die Suidweskus, 'n fris noordoostewind wat in Namakwaland gaan waai, 'n matige noordoostewind langs die kus van die Oos-Kaap met 'n fris aanlandige wind van Durban af suidwaarts. En dit veroorsaak steeds daardie reën wat ons Vrydag verwag langs die suidkus van KwaZulu-Natal. Dit is as gevolg van hierdie invloei van vochtige lug. Dit is jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. Daarom kan ons uitsien na 'n droë naweek, maar daarvan vertel ek julle meer Saterdag op Ontbytsake. Lekker week verder.